welkom bij ons ontbijtskuier Bijbelstudie. Ek is Dominee Rita Losper en ek is predikant in twee hervormde gemeentes, Oogies en Suidoos-Witbank. Vandaag gaan ons dan nog een interessante vrou in die Bijbel kyk, Tabitha. Ons lees van haar in Handelinge 9 vers 36 tot 42. Maar net weer so'n bietjie achtergrond. Die eerste gedeelte van Handelinge het vooral met die bedieninge van Petrus te doen. En dan het tweede gedeelte wat meer focus op die bedieninge van Paulus. Deur die loop van Handelinge toon Lukas een hele aantal ooreenkomste tussen hierdie twee leiersfigure van die vroeë kerk aan. Sowel Petrus as Paulus is bijvoorbeeld in staat om mense gezond te maak, dooies lewend te maak, en het groot krag te preek oralste waar hulle gaan. Wanneer een krisis dreig in Jerusalem gemeente oor die versorging van armes, vertel Lukas hoe dat 7 manne uit die apostels aangewys is om hierdie taak te behartig. Stefanus, een van die 7 manne, sy toespraak vir die Joodse raad en sy dood, word dan breedvoerig beskryf. As gevolg van die vervolging teen die Christene in Jerusalem, na Stefanus se dood, versprei die evangelie nou na Samaria toe. Paulus, die groot vervolger van die kerk, kom dan gedurende hierdie tyd dramatisch op die pad na Damascus tot inkeer. En terselfde tyd doen Petrus 'n aantal groot wonderwerke in Joppe, waar Tabitha ook dan in die verhaal inpas. Kom ons lees van Tabitha in Handelinge 9 vers 36 tot 42. Die opwekking van Tabitha. In Joppe was daar 'n gelowige vrou met die naam Tabitha, in Grieks Dorcas. Sy was altyd besig om goed te doen en die armes te help. Juist in die tyd toe Petrus in Lydda was, het sy siek geword en gesterwe. Hulle het haar gewas en in die bokamer neergelê. Aangesien Lydda naby Joppe is en die gelowiges gehoor het dat Petrus daar is, het hulle 2 mans na hom toe gestuur met die versoek: "Kom toch gauw na ons toe oor." Petrus het dadelik saam met hulle gegaan, en toe hy daar kom, het hulle hom na die bokamer toe geneem. Al die wederwees het by hom kom staan en snikkend vir hom die klere gewys wat Dorcas gemaak het toe sy nog gelewe het. Nadat Petrus almal uitgestuur het, het hy gekreun en gebid. Toe het hy na die liggaam begin gedraai en gesê: "Tabitha, staan op." Sy het haar oë oopgemaak en toe sy vir Petrus sien, het sy regop gesit. Hy het haar by die hand help opstaan, die wederwees en die ander gelowiges geroep en haar lewend voor hulle gebring. Die hele Joppe het hiervan gehoor en die mense het tot geloof in die Here gekom. Petrus het 'n geruime tyd daar in Joppe gebly by 'n sekere Simon, 'n leerlooier. Tabitha, Dorcas. Haar naam en bokoortjie beteken. In die 2020 vertaling van die Bybel lees ons dat sy 'n vroue disipel was, wat eintlik baie insiggewend is. Die vroulike vorm van hierdie woord kom net hier in die Nuwe Testament voor. Die 83 vertaling het dit ongelukkig wegvertaal en hier staan dat sy net 'n gelowige vrou is. Tabitha was altyd besig. Besig om goed te doen. Besig om die armes te help. Tabitha was besonder aktief in die diens aan behoeftige mense. En een mens kan amper die wederwees en een groot groep hartseer mense hoor wat snikkend rondom daar staan terwyl hulle vertel van al die
werke wat Tabitha al vir hulle gemaakt het. Een mens kan aflei dat sy een van daar die besondere mense was, wat oor die grense heen barmhartigheid verleen het. Sy het een Joodse en een Griekse naam, Tabitha en Dorcas, wat beide die Jode en die Grieke het by haar barmhartigheid een heenkome kon vind. Sy het nie gediskrimineer tussen groepe nie. In haar barmhartigheid het sy het reg gekry om oor grense heen liefde te bewys. Dit is juist wat groot en belangrike mense baie kere nie kan regkry nie. In Tabitha gee Lukas ons dus 'n model van Christelike omgee in 'n gemarginaliseerde gemeenskap. Weduwees, weeskinders was immers die mees kwesbare mense in daardie gemeenskappe. Daar was geen regeringsondersteuning vir hulle nie. Geen welsynsorganisasies wat hulle gehelp het nie. Maar Tabitha het omgegee. Tabitha het gehelp. Sy het goed gedoen. En haar vriende en diegene wat sy gehelp het, weet dit. En hulle hoor dan van Petrus, 'n apostel van Jesus Christus. Jesus wat self mense uit die dood uit opgewek het. Jesus wat self uit die dood uit opgestaan het. Jesus wat aan sy disippels die mag gegee het om mense uit die dood uit op te wek. Hulle vra vir Petrus om dringend na hulle toe te kom. En Petrus kom hier tot stilstand, by gewone mense. Wat ons moet raak sien, is dat het God is wat hom ontferm het oor Tabitha. Vir hom is mense wat barmhartigheid verleen aan ander absoluut belangrik. Hy ontferm hom, hy gee lewe aan Tabitha, sodat sy kan voortgaan om ander te help en hulle lewe mooi te maak. Die Here is nie net geïnteresseerd in Paulusse of in Petrusse en in Johannesse nie, maar ook in Tabitha en vele ander anonieme goeddoeners in die wêreld en wat ons in die Bybel kry. Tabitha was 'n besonderse vrou, want sy was altyd besig om goed te doen. Sy was altyd besig om die armes te help en klere te maak vir hulle. Kom ons gesels saam oor Tabitha en wat vir haar so besonders gemaak het in die gemeenskap. Kom ons gesels oor hoe ons dalk so 'n daadwerklike verskil in ander se lewe kan maak. Want ons vergeet dat dit dikwels die klein dingetjies in ons verhoudings met ander mense is wat 'n verskil kan maak. Wat van hierdie verhaal het vir jou vandag uitgestaan? Wat het met jou gepraat? Gesels saam in jou groepe oor hoe jy dink jy ook 'n daadwerklike verskil kan maak. En waar doen jy reeds al iets? Waar gee jy om? Waar maak jy al 'n verskil soos Tabitha? Kom ons gesels saam in ons groepe.